Goeiemôre geliefdes. Ons kyk na die oordeelsuitsprake van God na die sondeval. En ons het gesien dat dit baie negatief is. Maar in elkeen van die negatiewe is daar 'n positiewe. En vanmôre kom ons by sy volgende uitspraak wanneer hy die oordeel uitspreek. En dit is Genesis 3 van vers 22 af. Toe het die Here God gesê, die mens het nou soos een van ons geword, deurdat hy alles kan ken. As hy nou maar net nie sy hand uitsteek en die vrug van die boom van die lewe vat en daarvan eet en altyd bly lewe nie. Daarom het die Here God die mens weggestuur uit die tuin van Eden om die aarde te gaan bewerk, die aarde waar hy gemaak is. Die Here God het die mens uitgedryf en om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak, het hy oos van die tuin gerubs van die tuin van Eden gerubs gesit en ook 'n vlammende swaard wat heen en weer beweeg. Een van die oordele wat ek dink vir ons die meeste raak, is die punt dat hier gesê word dat daar nie meer vir die mens vrye toegang tot God is nie. God maak Eden toe. Hy maak die paradys toe. Hy maak die toegang tot die boom van die lewe onmoontlik. Nie net sit hy gerubs daar nie, maar ook 'n vlammende swaard wat heen en weer beweeg. 'N duidelike boodskap dat die mens nooit weer daar kan gaan nie. En dis 'n verskriklike oordeel. Vir alles jy neem wat het was, wat het kon gewees het, wat die potentiaal daarvan was voor die sondeval. Alles wonderlik, die mens in harmonie met God, God in harmonie met die mens en met die hele skepping. En hier val dit alles uit mekaar uit en ons verloor toegang tot God. As jy so 'n bietjie verder lees van Kain en Abel, dan word Kain ook gestraf vir sy sonde. En wanneer hy sy straf, sy oordeel ontvang, dan sê Kain ook, sy grootste klag, wanneer hy met God gaan praat, oor die oordeel wat God oor hom uitspreek, sê, en tot u het ek nie meer toegang nie. En dis 'n verskriklike ding, wat met die mensdom gebeur, dat ons nie toegang tot God het nie. En nou kan jy by hierdie punt stilstaan, en sê, maar hoekom bestaan ons, hoekom werk ons, hoekom het ons kinders, hoekom leef ons, want ons het nie toegang tot God nie. Maar jy moet toch die hele Bybel lees. Jy moet het lees tot op die punt waar jy kom by die evangelie van Jesus Christus. Jesus Christus, wat die een is wat daar in Johannes sê, maar jylle moet in my bly en ek in jylle. Hoor jy die uitnodiging? Paulus verduidelik het in Romeine 5 vers 1, Romeine 8 vers 1, dan sê hy daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Hy sê daar is dus nou vrye toegang tot God. Die Hebreërs skrywer jubel daaroor en dan sê hy, die bidder, die Godskind, het vrye toegang tot die troon van die Vader. Soveel so, dat soos ons verlede week ook gehoor het, die Heilige Gees God self kom en hy vervul al sy kinders. Ek wonder of ons die partye keer sommer maar net kies om by die Ou Testament oordeel stil te staan. En te vergeet, dat die hele Nuwe Testament gaan daaroor, dat hierdie verhouding juis herstel is. Dat het juis oopgemaak is, en dat ek en jy vrye toegang tot God het. Elke mens, elke Christenmens, het vrye toegang tot God. Die dag waar ons 'n middelaar nodig het, is verby. 'N geloof waar ons 'n middelaar nodig het om met God te praat, is oud en afgesterf en uitgedien. Dis godsdienstige praktyke wat net nie sin maak nie. Hoekom kies ons dan soveel keer daarvoor, asof daar nie vrede tussen ons en God is nie? Soos Paulus wel in Romeine sê, daar is nou vrede tussen ons en God. So geliefde moet asseblief nooit gaan stilstaan by hierdie oordeelspunt, en soos Kain moet sê, tot u het ek nie toegang nie, want jy het, die Here se genade was groter as die oordeel wat hy uitgespreek het, sy liefde was sterker as hierdie oordeel wat hy uitgespreek het, en ek en jy het toegang elke dag tot ons, soveel so dat die Gees ons help om elke dag uit te roep Abba, en ons Vader hoor, en ons Vader
laat ons in hom leef en hy in ons. Fokus op die positiewe. Fokus op hierdie genade. En leef jou lewe as 'n lewe met toegang tot God. Shalom.